Salam and welcome. Thank you for joining me in episode number 401 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran, and die Heilige Quran is by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode 401, hoofstuk nommer 35, die Skepper, Surah 35, Surah Al-Fatir. Dit het twee menings, ons kan hulle noem. Die hoofstuk Surah Al-Fatir, the Creator, of Surah Al-Malaika, the Angels. Die Skepper. Afdeling 1, Goddelike Gunste. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Alle lof kom Allah toe, die Skepper van die hemele en die aarde, wat van die enkele boodskappers gemaak het, wat van die enkele boodskappers gemaak het met 2, 3 en 4 vlerke. Hy vermeerder in die skepping wat hy wil. Waarlik, Allah het mag oor alle dinge. Wat Allah uit barmhartigheid aan die mens skenk, kan deur niemand teruggehou word nie. En wat hy terughou, kan deur niemand geskenk word nie. Hy is die Allermagtige, die Allerwyse. O mensdom, dink aan die gunste wat Allah julle bewys het. Is daar 'n ander skepper wat julle van die hemel en uit die aarde 'n lewensonderhoud skenk? Daar is geen God nie buiten hom. Waarom het julle dan afgedwaal? En dit is weer La ilaha illallah, reg? There is no God but Allah. La ilaha illallah, right? There is only one God. Onthou mense, daar's net een God, né? Hy het nie ma, nie pa, he doesn't have a son, no daughter, no shareholders, nobody. It's just one God, né? Asseblief. En as hulle u verwerp, weet dan dat die boodskappers voor u ook verwerp is. En tot Allah word alles teruggebring. O mensdom, die beloftes van Allah is sekerlik waar. Laat die lewe van hierdie wêreld julle daarom nie bedrieg nie, en laat die aardsbedrieger julle nie omtrent Allah bedrieg nie. Voorwaar, die duiwel is julle vyand, daarom moet julle hom ook as 'n vyand beskou. Hy nooi slegs sy metgeselle om bewoners van die brandende vuur te word. Daar is 'n streng straf vir die ongelowiges, maar daar is vergifnis en 'n groot beloning vir hulle wat glo en goeie werke doen. Né? Dit is albei, there's a belief and good deeds, né? Glo en goeie werke doen. Okay, now join me in the next episode. Alhamdulillah.